sluit ons so in ons bid saam. Hemelse Vader, het is seker die grootste voorreg wat ons als mens het, is dat ons U ken. Die groot en die almachtige God. Ons ken U met die naam Vader. Hierdie groot God wat wonderwerke kan doen, wat de see kan oopkloof, wat de dooie kan opwek. Hierdie God vir wie niks onmoontlik is nie, is my Abba Vader, is betrokken in my leven, werk met sy liefdevolle hande elke dag in my leven en is bezig om een tafel te dek teenoor my teestanders. En my beker loop oor. Dit is my Vader. Dank je daarvoor, Heer, en ek bid dat elke persoon hier iets sal sien, iets sal hoor vanoggend wat dit die geloof terugbring, die standvastigheid terugbring van my God is in beheer, my God weet wat hy doen, my God is bezig met plannen in my leven, en ek gee my leven aan. Dank je daarvoor, Heere, dank je vir die grootheid, dank je vir die liefde, dank je vir die kracht, dank je daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. Baie dankie, lieve gemeente, ek kan gerus sit. Sê dankie vir Sanet hulle, hierdie aanbiddingsgedeelte, saam met hulle ook. Nou, die van die wat ook nie laas week of so was nie, ek was laas week in die Kaap, al by Jeugwillese gemeente, en is ongelooflik, alle diensttye en ons diensttye, toe die diens skaars klaar was daar in die Kaap, toe gaan ek gauw op, en ek stream gauw die diens. Nou, dit is baie lekker, want nog skaars het Jaak gejok van die kansel af, toe kon ek al sien. En weet, jy weet die wat hy gesê het, hy het een mooi foto van my gestuur, een selfie, was nie mooi nie, ok? Die Kaap het storms hierdie naweek as gevolg van die foto, ek bedoel, hulle is so ontstel, jy weet. Ok, so as bly, Jaak, laas week hier, goed gedoen in die reeks, en as jy daar ook nog glad nie deel was van hierdie reeks nie, ek kan maar net so noem, hierdie reeks het ons klaar een boekkontrak opgekry, een boek wat gaan oor om mense te help deur trauma, om mense te help deur teleerstelling, en dis een werksboek, of dis een werksreeks, van wat is die werk wat ek en jy moet doen, om gesond te word in die leven, om aan die kant uit te kom, om Godse wil te bereik, die doel waarom goed met my gebeur, om nog steeds Godse doel te bereik, waarom hierdie goed gebeur. Ek denk ons allemaal weet, trauma tref ons, en dan vraag ons die hoekom vraag, en dan hoop ons maar net, een paar maanden later, ons voel beter, ons is deur het. Daar is actually werk om te doen. Hierdie goed gebeur nie net vir die lekker of vir die seer nie, dis een geleentheid, dis uitnodiging, om jou hart en alles na God toe te bring. So dis die doel van hierdie reeks, hy het begin, al voor paasnaweek of rondom paasnaweek, van die lewe in die grot en die lewe buiten die grot. Ek kan nie het herhaal nie, maar jy kan gaan luister. Incredible, Plato, voor Christus al, het hy hierdie lewe beskryf. In die grot en die lewe buiten die grot. En Christus het jou en my kom roep na een lewe buiten die grot. En dis een amazing lewe, dis een beloofde land. Dis die koninkryk van God. En hy het ander reels, hy het ander beginsels, hy is een onmoontlike koninkryk, soos die onmoontlike is moontlik, dooies kan opgewek word, loop op water, brood vermeerder, you name it, enig iets kan gebeur in hierdie koninkryk van God. So, ons is bezig met die leerskool, hoe leef mens buiten hierdie grot, wat is die goed wat ek moet afskit in my leven, van ontsla raak, so dat ek rarig buiten die grot kan leef, en die lewe buiten die grot my nie mal maak van die grootheid en die kracht. Ook as het so'n bykie daarna gekyk, toe sê ons die manier hoe ons leer is, ons gaan volg Jesus' lewe. Ek bedoel, Jesus is ons voorbeeld, niemand strijd daarmee, Jesus is die voorbeeld, en as jy Jesus' lewe gaan opsom, en jy maak het eenvoudig, so dat enig iemand het kan volg, dan sê jy Jesus' lewe het een paar stappe gehad, een dood, hy het gesterf van die kruis, 3 dae later was daar een opstanding, een vinnige opstanding, een vinnige inspuiting van hoop. En ons allemaal moet het beleef, nee? Jy dood tref jou, slechte nuus tref jou. Ek het nou weer soveel goed gelees hierdie afgelope week, net mense, briewe uit ons eie gemeenteheid, hoe dood of slechte goed tref, vat het dood bijvoorbeeld, dood tref jou, en 'n paar dae later het jou begrafnis.
En die begrafenis, die afscheid, die kus in die grond, die totziens, is iets van een vinnige hoop. Het is iets van, oeh, oké, okay, nou is hier die admin voorbij, nou is hier die reëlings voorbij, nou is die gasten, die kost, die het, al die goed is voorbij. En die oomblik als die begrafenis voorbij is en je stapt bij die huis in, dan begin wat? Die 40 dae naar die opstanding toe. En dat is die werkstijd waarvan ons praat. En ek het vir al soveel skrifte genoem en soveel voorbeelde. Van na Jesus' vinnige opstanding was al 40 dae waar hy gewerk het met die disciples. Die volk Israel het 40 dae gehad om te gaan kijken naar die beloofde land. En toe kies hulle om nie die werk te doen nie. Toe word 40 dae, 40 jaar. En soveel christene gaan deurgoed. Hulle kry 'n vinnige opstanding, want hulle is christene, en dan as die 40 dae werk begin, dan koop hulle maar net. Hulle byt maar net vas. Hulle doen nie die werk nie, en soveel hartseer christene se christelike lewe is nie 40 dae in 'n opstanding nie, maar 40 jaar van vasbyt en wag tot ek maar eendag dood gaan. En dis nie God se plan nie. God se plan vir jou en my is, werkstijd. En als ons die werk doen, dan beleef ons hemelvaart. Hemelvaart, kom nog hier voor ons, ons gaan daar praat as het daarbij kom. Hemelvaart is, jy gee jou pijn. Hemelvaart is, jy gee jou teleerstelling. Jy gee al die goed wat gebeur het. Saam met hemelvaart loop een new birth. Claim your new birth. Dis waar ons gaan praat so oor 2 weke of so. Dis is een nieuwe leven wat begin. En dan 10 dae later, Pinkster, een inspuiting van Godse geest en kracht, om jou te helpen om weer door hierdie sirkels te gaan. So daarna het ons gekyk, wat is die werk wat jy moet doen in die 40 dae? Hierdie keer het ek het vir jou so bykie al opgesom, excuse toch, net so bykie opgesom, net dat jy pintjes in jou kop kan en as jy nie herdink en as jou leven en jou brein so werk. Okay, eerstens het ons sê, jy moet kies om die werk te doen. Israel het nie gekies nie, ne? Israel het gekies om te sê, daar is reëse, daar is sterk stede, dis groot, dis moeilik, ons is bang, ons gaan nie 10 kies om het nie te doen, nie 2 kies om het te doen, die 10 sterf uit in die 40 jaar, en net die 2 neem 40 jaar later die beloofde land in, saam met die nieuwe mense. Okay, so jy moet eerstens kies om te werk. Die tweede preek, nou hy was lang terug al, hy is seker al 8 weke terug, was pas op vir Emmaus. Nou jy sê vir my, wat se Emmaus? Dis die groot Emmaus, okay? Pas op vir Emmaus was, na Jesus' dood, toe is daar 2 manne, of manne en vrou, wat geloop het naar die dorpie Emmaus toe, weg van Jerusalem af. En ons het gepreek en gesê, Emmaus is die symboliek van, jy loop weg van jou verantwoordelikheid af, jy loop weg van kerk, Jerusalem is die symboliek van kerk, van dien die Here, stap die pad, volg jou roeping, allemaal wat deur trauma gaan, beleef die versoeking van Emmaus. Ek wil net wegkom, ek wil net uit die situasie uit, en jou Emmaus is een plek, of een sonde, een vergryping, een ontspanning, jou Emmaus is iets waarna jy hunker, elke keer as jy seer kry, en die beginsel was, pas op vir Emmaus, gaan terug Jerusalem toe, gaan terug naar die disciplines toe, gaan terug naar Jesus toe, dis hy wat opstaan in lewe, en ook ons het daarna gekyk, die derde ene was, laat God jou naam begin verander, en hierdie is amazing, ek dink, dis een van die boodskappe wat die hardste in ons allemaal sy hart omtrent ingeval het. Joosja, sy naam was Hosea. En ek hoop, Jacques het laas week goed verduidelik. Ek dink, Hosea, sy naam beteken redder. Hosea is verantwoordelik vir sy eie redding. Ek sal my eie lewe uitwerk. Ek is in beheer van my lewe. Ek is in beheer van my gesin. Ek is in beheer van my toekoms in hierdie land. En ek moet besluit, en ek moet wheel, en ek moet deal. Na die 40 dae wat hy gaan ondersoek instel het en terugkom en sê, ons kan die beloofde land vat, verander Moses, Hosea se naam en die bekende naam wat ons allemaal ken, Joosja. Daar is die hele boek oor Joosja se lewe in die Bybel. En Joosja beteken, God sal red. Nou hierdie is amazing. Die verantwoordelikheid van redding het van Hosea se skouers afgegaan na God se toe. Nou ek weet nie van jou nie, maar ek is baie meer gemakkelijk dat God red, as wat ek moet red. Dankie toch. My kinderse toekomst is eweskielik nie meer in my hande, en my verantwoordelikheid nie. God moet na my kinders kyk. God moet na my kyk. God moet na ons land kyk. God moet na die gemeente kyk. God is die redder, nie Andries nie. Ek weet nie van jou nie, maar het voel lekker om het te sê. Is nie meer my pressure hier nie.
Nou, wanneer jou naam verander, dan verander Saulus na Paulus. En so kan ek aanhou, Abraham na Abraham en al hierdie goed. Wat gebeur is, God word die een. En in jou trauma leer jy hoe om God in beheer te stel en jou van die troon af te haal. Dis 'n amazing belewenis. Wanneer jy net vry raak en besef, God doen die werk. Nie meer ek nie. Nie meer ek nie. So, jy is in 'n proses van naamverandering. Dan het ons iets gekyk, opstanding sondag, na jou dagelikse disciplines. Die van julle wat hier was sal onthou, is stam in Israel erf groter grond. Maar daar is strydwaans, daar is eisterwaans, daar is groot vijanden, en dan sê hulle, maar maak net die bos skoon. En die Bybel is eenvoudig, eindelijk is jou en my lewe ook eenvoudig, maak net die bos skoon, en wat die bos skoon maak beteken is, bly net by jou dagelikse disciplines. Moet nie probeer om die groot werk te doen, en amazing, wonderwerke, lees net elke dag jou stukkies in die Bybel. Bid net elke dag. Kom uit sondag kerk toe, wees deel van jou klein, wees eenvoudige disciplines, man, it's not rocket scientist hierdie goed, bly net in jou disciplines, en toe hulle die bos begin skoon maak, toe word hulle groter en sterker as die volk om die eisterwaans. So, as jy groot reëse het om te tackle, maak die bos skoon. Laas week het Jacques vir ons verduidelik, die versterk jou geloof in Godse liefde, nee, connect the dots, en daar was die amazing woorde wat Joshua en Caleb gesê het, as die Here vir ons lief is. Nou, ek wil gou hier net bysit. As is, verbrande hout. He? Het jy nie al jou kinders het geleer, en moet nie vir my sê, as nie, as, wat is as? As is verbrande hout. Gooi jou tent, en kyk jou kind so aan, en dink, oeh, koekoes, okay, is ons issues, maar maak jy saak, ja, as is verbrande hout. En hoor wat in Joshua en Caleb, Joshua en Caleb sê, as die Here ons lief het. Nou as jy dit hoor, dan dink jy, hulle moes gesê het, kom en sê, verseker hierdie Here ons lief. Hierdie is een menselike, belangrike punt. As jy mens voel, is hierdie kerk vir jou. Ons is een real kerk. Het jy al die dag gevoel, as die Here vir my lief is, hoekom gebeur hierdie goed? As die Here, ek, wiekie deel met my story van een vrou wat uitroep, my God, waarom het u my verlaat? Dit is real life, mense. Ons allemaal gaan deur goed, waar jy die gevoel het, as God my lief het. Waarom? Why? Hoe? En dan die belangrike werk van Joshua en Caleb, connect the dots. Kyk terug in jou leven en sien elke moment waar God sy liefde aan jou bewys het en jou geloof sal groei om op die punt te kom waar jy nie sê, as die Here my lief het nie, maar wat jy gaan sê, omdat die Here my lief het, kan ons die beloofde land vat. Okay, dit is tot waar ons is. Vandaag gaan ons praat oor die belangrike beginsel van herwin jou balans. Want volgende week moet ons Jericho invat, ons moet Goliath laat val, ons moet die reëse tackle. Nou, hoor gou mooi, jy kan nie reëse tackle sonder balans nie. As jy nou een rugby speler was, dan weet jy een van die belangrikste goed, is nie noodwendig die vinnigste, die sterkste en al hierdie goed nie, dis 'n ou met voete. Ons praat van die houtjie het voete. Wat dit beteken is, sy voete stink, nie ek joke, okay. Wat dit beteken is, as jy voete het, jy die ability om met jou voete balans te hou. Het jy al gesien, en excuse vrouwens, bear me, ek gaan nou een voorbeeld uitding vir vrouwens met balans maken. Het jy al gesien een rugby, een ou met voete, hulle tackle om, hy val nie makkelijk nie, hy gaan leen nie net nie, hy kan aftrap, opspoed, hy kan breek, dis balans. Nou hoor mooi, in enige geveg, as jy bok, sal hulle praat van die ouse balans, as hulle praat in stoei, dan praat hulle van balans. Balans is die vermoë om krag om te sit in werklike dubbelkrag. So, jy het krag, maar as jy krag het sonder balans, is dit die maklikste om jou te laat val. Want die krag gaan af grond toe. Okay, toef. Maar as jy balans het, dan word die krag gebruik om jou sterker te maak. Nou, as jy teen een Goliath veg, het jy al die krag nodig in jou leven. As jy teen drake en reëse en strydwaans en jerigomiere, as jy teen stemme in jou kop moet veg, as jy teen selfmoord moet veg, as jy teen koot en buile held, en ek wil nie meer nie, as jy moet veg om staande te bly in hierdie land, staande te bly by jou werk, staande te bly in die huwelik, as jy al moes veg in jou leven teen een Goliath, dan het jy balans nodig. Want dan is daar, vat die kleinste ou windjie, en jy wabbel weer. Ek het hierdie al gesien, en ek sê dit met baie groot liefde en respect, langs een kus, het ek al gesien hoe staan mans en vrouwens
en hulle knie wabbel. Jy het al gesien? Dis net die trauma van die dood, al hulle krag is uit hulle uit. Hulle wabbel. Het jy al die oproep gekry van een pijl of iemand wat dood, of hospitaal, of groot trauma, ziekte, werkloos. Ek het al gesien fysies as mense die oproep kry. Ek was al in een kar saam met die ou gewees wat so oproep kry, dat hy vergeet om kar, hy vergeet om die stereo vast, alles is uit om uit. Dit is die oomblik as jy jou balans verloor. En dit vat weke en maande vir mense om betek die balans teruggekeer. Balans is die ek hou op eet. My slaappatrone is weg, ek kan nie gaan oefen nie, ek wil nie gaan werk nie, niks maak my blij nie, niks maak my hart, ek is net een zombie in my binnenste. Jy het balans verloor, en ons moet balans terugkry voordat ons die Goliaths kan tackle, ons moet balans terugkry voordat ons die werk kan doen, wat die Here ons geroep het om te doen. So vandag gaan ons net gaan oor, hoe kry jy weer die stability terug in jou leven, dat jy kan voorentoe, dat jy een tree kan gee, nee, een tree op een dag, as jy al ooit by een plek was, waar jy sê, weet jy, ek leef een tree op een slag, nee, ek moet net more survive, as ek net dier die dag kom, vanavond in my bed klim, en sanity behou, dan is het een goeie dag gewees. Dis hier, jy kry jou balans terug, hoor in die skrifte, 1 Korintiërs 16:13, hy sê, wees wakker in die lewe, en moet nie toelaat, dat iemand, en een ander vertaling het ek so my bygesit, of iets, jylle geestelik van balans afgooi nie, want jylle glo mos, moet nie soos bangbroeke wees nie, maar staan jylle man, doen alles wat jylle doen, met liefde. Paulus skryf, daar is persone en dinge wat jy van balans kan afgooi, en sê hy, maar jy moet vaststaan, Bella, jy moet nie bangbroek in een pappert wees in hierdie leven, want hierdie leven gaan die sirkel jou tref, en dood gaan jou tref, en dan moet jy balans kan hou. Nog een, Hebreërs 12:12, net vir jou bykie skrif gee, dan gaan ons lekker stories praat. Hebreërs 12:12, hy sê, versterk daarom daar die hande, wat slap geword het, en die knie wat knak, en maak jylle hartloopbane regheid, dan sal die lam ledemate nie ingee nie, maar eerder beter word. So, hy sê, versterk het, maak die baan regheid, kan ek net vannacht sê, wat beteken het om die baan regheid te maak? Dit beteken, kry eenvoudige punte hoe om deur pyn te werk. Maak het logies, en dis wat ek vir jou probeer doen die laatste 4-5 weke, en nog so 2-3 weke wat kom. Maak die baan eenvoudig, waar moet ek hardloop? Wat moet ek met my leven doen? Wat moet ek bereik? Net aan hoe geld maak, net aan hoe jaag, net aan hoe rekeninge, sy mou, definitief nie, maak die baan duidelik. Jack het gepreek, geef vir jou padaanwysings, doelwitte, specifieke goed, laat jy weet, jy is bezig om te groei in jou leven. Hy sê, en as jy dan reguit hardloop, dan sê jy weer balans terugkry. Hierdie ledemate wat swak geword, gaan opgaan. Nou kom ek vat jou na een man toe, wat seker die sterkste in die Bybel was volgens Bybelstories, maar wat bykie gesikkel het met sy balans, stability. En het was natuurlijk Simpson, nee, allemaal ken Simpson, die hou met die lange haare, die hou met die donkie, jawbone, ok, kakebeen, joe, die kakebeen moet hou maar mooi stadig sê, hy het ouwens hard geslaan, ok, met die kakebeen, ok, mooi woorde, maar allemaal let om, wie onthou Simpson? Ok, kom een strijd alweer. Alright, ek is reg af hoor, ek het gerus, ok. Simpson was hier die sterkou, gebore Nasareer. Kom, ek vat jou vinnig in sy levensverhaal, vinnig. Sy ma en pa kry een visit, actually 2 visits van die engel van die Here, wat vir hulle sê, jylle kind gaan die verlosser wees van Israel. Net vir interessante, hier is net om ons allemaal te bouw, so elke nou en aan. As jy Simpson sy levensverhaal begin lees, ek dink Rigters 13 begin met hierdie woorde, en Israel was vir 40 jaar, haai, ek wonder hoekom 40 jaar, 40 jaar in ballingskap gewees, en Simpson word aangekondig, en die engel van die Here sê, hy gaan een Nasareer wees. Nasareer, mag jy met vreemde vrouwens van ander lande meng nie, mag jy sterk drank drink nie, mag jy aan dooie mense vat nie, mag jy sy haare snij nie, een Nasareer het so lang lys reels gehad, en Simpson word gebore as een Nasareer, maar hier is baie interessant, as jy die verhaal gaan lees, het sy ouwers nooit vir hom gesê, Simpson, hier is jou doel in die leven, jy gaan een Nasareer wees, bly weg van vreemde vrouwens af, bly weg van drank af, bly weg van lijken, wees een goeie Christen mens, as in ons taal, nooit nie, sy ouwers het nooit met hom hierdie gesprek gehad nie, al wat ons sien is die volgende oomblik,
En Samson val vir verkeerde vrouwens. Hy begin sy stabiliteit te verloor. Jy moet hierdie woorde hoor. Lang voordat Samson sy kracht verloor het, het hy sy balans verloor. Gaan lees sy verhaal. En dan hou hy rowwe partijkies. Soveel so, dat hy allemaal met competities uitdaag, en raaisels uitdink, en allerhande funny goed, tussen die Filistyne. Nou die Bybel sê, die Here het toegelaat, want dit maak hom kwaad vir die Filistyne, en dan slaan hy hulle net bietjie harder. Okay? As jy nie kan hoor nie, dan sê ek het bietjie harder. Okay, my kinders is op school, ek ken liedjies. Nou, al wat gebeur is, Samson verloor sy balans, en balans, en balans. En dan sê hy tussen prostituut en naderhand. En sy hele lewe is een hartseer story van agteruit gaan. Hierdie sterke, hierdie amazinge. En al wat hy weet is, maar net nie my hare sny nie. Maar hy drink, en as kies vir die taal, hy hoer en remoer, en hy koffie sy hele lewe op, maar net nie my hare sny nie. Want dis waar my krag lê. Hy weet nie eers, sy krag lê eindelijk in die verhouding met God, en die gebalanceerde, stabiele lewe. Die hare is 'n byproduk, pel. Vrou, okay, die haar is net een byproduk, is nie alles nie. En toe die dag, ons allemaal ken die story, sê hy vir die girl, sny maar my haar. En hulle neem hom gevang, en die hartseerskrif sê, en God is nie meer by Samson nie, en hy het dit nie eers geweet nie. Sien, dis wat stabiliteit doen. Stabiliteit sê vir jou, ek weet elke dag van my leven, God is by my en ek is by God, en ons stap hierdie pad saam. Stabiliteit is nie fancy nie, stabiliteit is net gewone discipline. Ek is by die Here en die Here is by my en daar is niks snaaks in my leven nie. Maar as jy balans begin verloor, dan raak alles weird. Dan soek jy weird skrifte, jy soek weird groepe, jy soek weird versies, jy soek een wind wat waai, jy soek trompette, jy soek, oeh, hier moet nou iets kom. Jy is besig om jou stabiliteit te verloor in een liefdevolle God, wat gister, vandag en tot in alle eeuwigheid lief is vir jou. Einde van die stories, saaks opgelos. Maar jy sien, Samson verloor sy stabiliteit. En ons allemaal ken die story. En hulle neem hom gevangen. En dan steek hulle sy oor uit, as hulle naar daarna kyk, en hy loop soos 'n donkie al in die rondte en maal meel. Dat is wat hy moet doen. En arme Samson soek weer stabiliteit terug. Nou, in die einde van sy leven, vraag hulle, een sienkie lei om uit, ek kan het vir jou lees al, Rigter 16:26, vraag hy een sienkie wat om uitlei naar die groot arena toe, waar al die Filistyne by mekaar kom om een bespotting te maak van Samson, vraag hy vir een ou, sit my net of laat my net staan tussen twee pilare. Nou hier is my net klassiek, hoe die Bybel geskryf is. Wat doen twee pilare aan jou? Dit gee jou so bietjie stabiliteit terug. En Samson gaan staan tussen twee pilare, en hy kry so iets van sy stabiliteit terug. En vir die eerste keer in Samson's verhaal, lees jy, hy bid. En hy sê, Here, gee my net iets terug van hy krag, wat ek nog altyd gehad het. Dat ek my doel as mens kan uitleef. En hy staan tussen hy twee pilare, ons allemaal ken die story, dit is een lekker story, sienkies love it, nee, is crazy oor die goed. En hy stoor die twee pilare om, en die skrif sê, met sy dood het hy meer bereik as met sy lewe. Dis amazing woorde, want ons praat oor die sirkel van die dood, nee? Dat elke keer wat jy dood gaan, bereik God meer met jou lewe as al hierdie great groot goed wat jy bereik. Ek bedoel, ons skryf boeken oor die groot goed. Dis die tye wat jy dood gaan, wanneer God iets in jou bereik, wat hy nie kan bereik met iemand wat so sterk en vol van homself is, nee. Dis die oomblikke waar die lewe jou bou, wanneer God met jou kan werk. En die skrif sê, die oomblik met sy dood, het Samson meer bereik. Nou, ek sit in my kantoor, ek werk aan hierdie preek, ek is excited oor hierdie preek, want ek wil vir mense sê, kry net die stabiliteit terug, kry net weer twee pilare in jou lewe, twee goed waarin jy kan vasthou, sodat jy deur 'n moeilike tyd gaan. Nou, ek is hier besig in my kop, nee, wat is die twee goed? Kerk in die Bybel, gebed en fellowship, mense, klein groepe. En ek werk, ek sê, Here, wat is die twee goed wat in my lewe stabiliteit terugbring. En in my kop, daar het iets gebeur, en dag, ek kan jy nie vertel nie, iemand in my kantoor ingekom, en een profesie vir my gegeen, en blablabla, lang story, en hy het goed in my kantoor neergesit, en ek kyk na die twee goed, en die twee goed, sê iets van, word blind, en word doof. En ek kyk na dit, en ek onthou, o, die man het vir my gesê, word blind, en word doof. En op die oomblik onthou ek, wat het met Samson gebeur?
Hulle het sy oë uitgesteek. Kom, ek lees het vir jou. Laat ons eerder Bybel lees. Rigter 16:21. Die Filistyne het hom vasgebind. Hulle het sy oë uitgesteek. Hulle het hom na Gaza toe gevat en hom met 2 koperkettings vasgemaak. En in die tronk moes sy meel maal. Maar daar het sy afgeskeerde hare weer begin groei. En die Here sê hierdie woorde vir my. Dit wat die wêreld beplan het om jou mee te verwoes, is wat God beplan het om jou mee sterk te maak. Nou hoor mooi. Hulle het beplan om hom blind te maak en om weg te hou van die Israeliete af, om te laat maal soos 'n donkie. Dit was die grootste geskenk wat hulle vir Samson kon gee. Hoekom? Want toe hy blind word, toe kon hy nie meer op hulle gesigte sien die disappointment nie. Het jy al daai gevoel gehad? As jy vir mense kyk en jy weet, ek wonder wat dink hulle nou van my. Hulle kyk vir my met daai oë van, nou, hoe daar's hy. Daar's 'n tyd in jou lewe wat jy moet blind word. Blind word vir die mense en die stories. Kom, ek vertel jou iets van Israel. Israel was hierdie great volk. Hulle het hulle vyande uitgelewer. Ag, hulle het hulle vriende uitgelewer. Weet jy wat het met Samson gebeur? Hy het vir die Filistyne pak gegee, goed pak gegee. Dan gaan hy die Filistyne by die Israeliete en sê, daai Samson het nou net soveel van ons koringlande met jakkalse verbrand. Weet jy wat doen Israel? Dan sê hulle nie, laat het vir hulle les wees, en dan sê hulle vir hulle, ons sal Samson vir jou vang. Lekker vriende daai, he? Het jy al van hulle gehad? Mense wat jou uitverkoop. Kom, ek gee vir jou 'n tip. Daar's 'n tyd wanneer jy moet doof word. Verhaal is wat mense van jou sê. Want die Israel was so gou om Samson uit te verkoop. Hulle het hom uitgelewer. Hulle kom by hom en sê hulle, Samson, maak jou vas en wees nice, dan gee ons jou vir die Filistyne. Dan wen ons by hulle guns, dan maak hulle ons nie seer nie. Hulle kan jou dalk seer maak. Maar weet jy, gelukkig gaan hulle ons dan nie seer maak nie. Nice pelle, hou hulle, hoor. Is great ouens daai. Maar dis wat gebeur het met Samson. Maar toe hy doof en blind word, toe hy in 'n tronk soos 'n donkie meelmaal, en hy sien niks, en hy hoor niks van Israel nie, wat gebeur? Sy krag kom terug. Want nou hoor hy nie, ja, daar is die ou wat saam met die hoere rondgeloop het nie. Skus, dit was nou maar net in die stories, nie, okay, jy is met my, alright. Nou hoor hy nie, dit is al Samson, hy dink mos hy's beter as die res van ons. Dit is ou Samson, jy weet, hy het mos soveel doodgeslaan, kyk hoe lyk hy nou. Daar's tye in jou lewe wanneer jy moet blind word, en daar's tye in jou lewe wanneer jy moet doof word, want dit bring vir jou weer jou stabiliteit terug, dat jy hoor wat sê God is jy, en dat jy sien die drome en die planne wat God vir jou het. Want kom, ek sê vir jou iets, mense is jaloers op jou. Mense is jaloers op mense wat God se plan volg. Mense is jaloers op die werk, by die werk op jou. Mense is jaloers in gesinne en families op jou. Mense is jaloers want hulle sien God is besig om iets met jou lewe te doen en dan begin hulle iets afpraat, want dit is so lekker om jou af te praat en vir jou daai gesig te wys wat jou afbreek. En as jy nie blind word en doof word nie, dan begin jy dit te glo. En dink jy dis vir ek is. En is maar goed ek is blind, en is maar goed ek is doof, is goed ek bly hou donkie en ek maal hier in die rondte, en my lewe beteken niks. Want toe hy is blind word en doof, dit wat die wêreld beplan het om Samson mee te breek, het God gebruik om Samson mee sterk te maak. En toe ek aan hierdie ding werk, laasweek se skrifie, vat my toe net weg. Laasweek se skrif wat jy behandel, as jy hier was, was toe die disippels in die bootjie ry, en hulle het vergeet om brood saam te vat. Toe argumenteer hulle oor aardse brood, en Jesus sê toe iets oor ore en oë. Kom, ons gaan lees hom weer saam. Laaste skrifgie vir die oggend. Markus 8:14. Hy sê, die disippels het vergeet om brood te koop. Hulle het net een brood by hulle in die skuit gehad. Jesus waarskei hulle toe. Wees baie versigtig vir die siere van die Fariseërs en Herodes. Hulle toe onder mekaar geargumenteer. Hier's ons aardse mense in die grot. Ons worry nog die hele tyd oor hierdie fisiese aardse goed. Hy sê dit omdat ons geen brood by ons het nie. Jesus het geweet wat hulle dink en sê toe vir hulle, waarom argumenteer julle onder mekaar omdat julle nie brood het nie? Sal julle nooit leer of verstaan nie? Is daar nog steeds soveel weerstand in julle harte? En hier is die goed waarin die Here wil werk in jou lewe. Die weerstand in jou hart teen sy wil. Die weerstand in jou hart teenoor 'n geloofslewe. Die weerstand in jou hart teenoor oorgee en hom in beheer stel. Hy sê, is daar nog steeds soveel weerstand in julle harte? Het julle oë, of julle het oë,
maar jylle kan nie sien nie. Jylle het ore, maar jylle kan nie hoor nie. Onthou jylle dan glad nie, toe ek die vijf brode nie, vir die 5000 gebreek het, hoeveel mandjies vol oorskiet oorgeblei? Hulle antwoord om 12. En toe ek die 4000 met 7 brode gevoed het, hoeveel mandjies oorskiet het oorgeblei? Hulle sê 7. Het hulle geantwoord, verstaan jylle selfs nou nog nie? Het hulle gevra. Jesus kom, en in die middel van hierdie story praat hy oor jou ore en jou oë. En ek wil daarmee afsluit. Jou ore en jou oë is die twee goed wat jou lewe die beste kan maak of die swakste kan maak. En hier is iets in ons. Kan ek net gaan? As ons deur trauma gaan, dan wil ons soetsappige storiekies hoor. Hoor mooi, om ons trauma dieper te maak. Party van ons is drama queens, hoor. Party van ons wil het weer hoor. En weer hoor. Ag, en arme ek, weer hoor. Ons like het. Dit laat ons voel, ek het reg om 'n petty party te hou. Kyk wat dit met my gebeur. En die Here sê, nee, jy moet nou begin doof word vir daai stories. Jy moet nou begin blind word vir jou foute. Jy moet nou begin blind word vir al die seer en die pyn. Want jy moet jou balans terugkry, want daar is nog een Goliath op pad, daar is nog een Jericho op pad, daar is nog strydwaans op pad. Ek wil jou die deur vat, maar ek moet jou eers blind kry. Paulus skryf hierdie woorde, hy sê, ons leef nie vir die sigbare nie, maar die onsigbare. Hier is die belangrike punt wat jy moet hoor. As jou oë baie goed is hier op aarde, dan is hy baie sleg in die gees. As jou ore baie goed hoor op aarde, dan hoor hy nie baie goed in die gees nie. Daar is mense in ons lewens en wêreld, wat leef van skinderstories. Man, hulle bel die dorp plat, net om die nietste story te kry. As jy iemand ken wat goed ingelig is, wat aangaan in hierdie wêreld, kom ek gee jou tip, hy is baie swak ingelig, wat gaan in die geesteswêreld aan. Jy sien, jou ore kan of gees hoor, of vlees hoor. Jou oog kan of gees sien, of vlees sien, hy kan nie al twee sien nie. Jesus sien gees. Hy loop op aarde en hy sien bose geeste in mense. Jesus loop in fisies, hier waar ek en jy loop, op aarde. Maar mense kom sy pad langs en hy hoor net wat die Vader sê en hy sien wat in mense se harte. Jy sien, hy was gees ingestel en let's be honest, kom ons wees, ons is vlees ingestel. As jy vir 3 dae in die nuus gekyk het nie, dan voel jy, ek weet nie wat aangaan in hierdie wêreld nie. Guess what? Al kyk jy nuus, weet jy nie wat aangaan in hierdie wêreld nie, okay? Zuma weet nie wat aangaan. Okay, kom ons gaan dit aan. Alright. Okay, hy kyk jy nuus nie, is duidelik. Alright. Maar mense, ons dink sekuriteit is meer kennis, meer sien, meer hoor van aards. As jy jou stabiliteit wil terugkry, begin doof word en blind word vir hierdie aarde. Nou werk ek aan hierdie preek in my kop, laas week toe ek in die Kaap was, nou gaan vat die gole my daar, haal hierdie mooie smart plekke toe daar in die Kaap, ons kyk na hierdie hoë berge, en hierdie, het is net een perfecte naweek, die Here spot my altyd as ek daar is met perfecte weer, en dit is net prachtig en alles, en ek dink by myself, as een mens te veel die mooi op aarde sien, dan verlang jy nie na die koninkryk van God nie, want jy dink jy het nie nodig nie. Jy sien jou ook in jou begin bedrieg. As jy die mooi te veel soek, as jy net die lekker soek, as jy net die lekker wil hoor ook, so jy moet begin leer om blind en doof te word vir die wêreld, en te sê, ek wil sien wat God sien, en ek wil hoor wat God hoor. Nou, hierdie gaan jou dalk skok, maar nou dink ek, wat sien God? Kan ek vir jou sê wat sien God? God sien ook al die seer, mense, God sien die kinderverkrachtings en molesterings raak, wat ek en jy net so vaag weg lees en hoor van. God sien die massiewe armoede. God sien die korrupsie. God sien al die vieslikste sonde, wat ek en jy vermy. Ek bedoel, we stay out of it. En is reg, bly uit, ek bedoel, 100%. Maar God sien het van die hemel af. En dis deel van die seer sien wat jou verlang na die koninkryk van God. Jy sien, as jy net die mooi sien, as jy net die lekker sien, as jy een lewe inrig van gemak, dan gaan jy nie verlang na die hemel nie. Hoekom? Is dan lekker hier. Ek het dan alles wat ek hier wil hê. As jy nie so nou en dan deur 'n squatte camp ry nie, as jy nie so nou en dan sien hoe leef party mense, as jy nie so nou en dan bietjie hoor en lees
waar jy gaan, mense, as jy nie so nou en dan bietjie met sonde stamp, koppe stamp, dan verlang jy na God nie, of na die koninkryk nie. So ek sit en werk aan, wat sien ek en wat hoor ek? En die laaste 2-3 weke in my hele lewe, sê ek net, Here, waarvoor moet ek blind raak, en waarvoor moet ek doof raak? En wat moet ek begin sien, en wat moet ek begin hoor? Want op my ou manier van sien en hoor, het ek nie stabiliteit gekry nie, inteendeel, dit het my confuse. Hoe meer ek die wereld so goed sien en hoor, hoe meer val angst in my hart. Hoe meer ek die wereld so goed sien en hoor, hoe meer draai vrees my, hoe meer wil ek perform, hoe meer wil ek Hosea wees en self red en self uitsorteer, hoe meer ek die wereld se info kry, hoe minder geloof het ek. Dink bietjie jou eie lewe. Nee, maar nie my job, dink jou eie lewe. En Here, maar as ek begin sien en hoor wat u sien en hoor, en dalk wat u sien en hoor is heeltemal anders wat ek dink ek moet, maar as ek dit begin sien en hoor, wat groei in my hart? Liefde, geloof, determination, om iets te doen aan hierdie wereld, daar groei een geloof. Ek lees stories en ek huil my oë uit as ek goed lees van mense se pyn en hartseer, wat ek in die verlede nooit gedoen het nie, want eweskielik kyk ek met ander oor daarna, lees ek het met ander ore, ek kyk mense in die kerk wat ek weet gebedsversoeke het, dan breek my hart eweskielik, ek sien goed anderster, want ek bid vir die laaste paar weke, Here, ek wil anderster sien, en ek wil anderster hoor. Ek wil nie net sien wat voor oë is, wat allemaal sien nie, ek wil sien wat die koninkryk sien. Ek wil nie net hoor wat allemaal hoor nie, ek wil hoor wat die engele fluister. Ek wil hoor wat God sê, want dis die koninkryk. Nou hier is net, jy sien, daar het julle allemaal gehoor, okay? Of was het net ek? Okay, hier is spooky, okay? Hoor mooi, ek luister. Okay, ons draai draaikies vast dan. Hier is baie belangrik. As jou aardse oë en ore nie iewers seer kry nie, en ek praat van trauma, pyn, teleurstelling, as dit nie iewers seer kry nie, ontwikkel jy nooit die behoefte om geestelik te begin sien en hoor nie. En hier is weer die gift of pyn. 'N ma en 'n pa wat 'n kind begrawe, wat terug in 'n huis instap, en die kind se klere in kas en goed sien, 'n man en vrou wat deur 'n hijacking of moord of selfmoord, en so kan ons aanhou, 'n man wat na 'n bankrekening kyk en daar is net rooi syfertjies en hy moet mediese kostes betaal om 'n kind by hospitaal, ek kan aanhou en trauma vir jou skep. 'N man en 'n vrou wat nog net gesien en gehoor het, pyn, seer, hartseer, het 'n honger en 'n dors na geestelik sien en geestelik hoor. Iemand wat nog nie seer gehad, gaan koud en blind deur die lewe. Ja, hy het oor, maar hy is blind. Ja, hy het oor, maar hy is doof. Maar iemand wat al die diepe behoefte gehad het om te sê, Here, ek wil sien wat u sien. Ek wil hoor wat u sê. Ek moet sien wat u sien. Ek moet hoor wat u hoor. Anders kom ek nie hier deur nie. Dis mense wat geestelike ore en ore ontwikkel. That's the gift of pain. En ek en jy maar die gift koester. Weet jy wat doen die meeste van ons met die gift? Strik om in 'n boks, ons maak om toe en ons bær om onder in 'n kas. Ons wil om nie oopmaak nie, ons wil om nie konfront nie, ons wil nie met om werk nie. En ek hoop hierdie reeks, maak mense se harte in binneste oop. Daai woorde, hoekom is daar nog soveel weerstand in julle harte? Jy sien die pyn, maak die boks oop en sê, let's deal with it. Wat is die verlange in jou hart? Wat is die pyn in jou binneste? Maak dit jou verlang om te sien wat God sien. Hoekom het dit gebeur? Wat sien u, Here? Wat is die plan met hierdie goed? Wat is die groter plan? Wat hoor ek, Here? Wat is stemme moet ek by u hoor? Waarom het Samson blind geword? Waarom het Samson doof geword? Al hy maal niks hoor van Israel nie, sodat hy weer in volle krag en stabiliteit kon optree en die werk doen. So ek en jy in jou lewe. Het jy nie 'n honger, 'n gebed, Here, maak my bietjie blind vir hierdie aarde, hierdie bling van hierdie aarde, maak my bietjie doof vir hierdie lawaai, ek weet nie of jy ook, wel ek is net so, hierdie wereld lawaai, altyd TV, altyd radio, altyd, maak my bietjie doof vir die lawaai, en ek wil hoor wat jy sê, en ek wil sien wat jy sien, selfs al is dit hartseer,
As ek begin sien wat u sien, selfs al is het gebrokenheid, selfs al is het sonde, selfs al is het die lelikste lelik, ek wil begin sien wat u sien, want dan begin ek die koninkryks mens word wat ek moet word, dan begin ek buiten die grot leef, dan hoor ek nie meer echo stemme nie, dan sien ek nie meer skare wees nie, dan sien ek mense soos u hulle sien, dan hoor ek die wolf, ek moet afsluit, dan hoor ek die wolf, net een wonderwerk nog, een wonderwerk, daar is een blinde man bij een tempelmuur, en hier loop voorbij hom, hy spoeg op die grond, en hy maak klei, en hy sit het aan sy oë, en hy sê, sien, en die man sien, hy sê, wat sien jy? Hy sê, ek sien die mense soos bome rondloop, en hier bid weer vir hom, ek wil, Jesus het nodig gehad om twee keer te bid, dit is amazing, he? Maar kijk, kom, ons gaan nie daarop uit, maar Jesus bid een tweede keer vir hom, en hy sê, wat sien jy nou? En hy sê, nou sien ek mense, hoor gauw mooi, het gaan nie een gebed wees in jou leven om recht te begin sien nie. Het gaan een nek wees in jou leven. Jy moet die Heere nek. Heere, hierdie oor van my sien. Mense soos bome. Maar ons dink ons sien normaal. Maar eindelijk sê Heere, Heere sien nog hier recht nie. En dan moet hy weerbid en weerbid. Dat ons oor sien en ons oore hoor wat die wil van die Heere is. Sanet, hulle gaan vir ons die item kom doen. En hierdie item is net, Heere, in al hierdie pijn en al hierdie seer, begin ek my richting te verloor, maar dan kom die oorwinning toch uiteindelik deur. En dis ons allemaal sy story. Ja, jy het seer, ja, jy het pijn, jy gaan deur goed, maar daar kom altyd oorwinning. En maak het jou gebed, en sê, Heere, mag hierdie pijn met my werk, dat ek my balans terugkry, my balans is reg sien en reg hoor. As jou balans reg is aan wat jy sien en hoor, dan kan ons volgende week Goliath en al hierdie reese tackle en dit uitsorteer. Kom, ons luister na hierdie lied. Heere, hoe lang gaan u nog van my vergeet? Heere, hoe lang gaan u bly wegkijk? Heere, hoe lang gaan my hart moet verstik en vrees? Heere, hoe lang gaan my vijande oor my staan? Heere, hoe lang het ook al vat, ek sal sing oor my oorwinning, want u is getrou. Heere, hoe lang het ook al vat, ek sal rus in die beloftes,
ons sluit ons so. Hemelse Vader, allemaal van ons in hierdie lewe gaan deur tye, seisoene waar ons so 'n bietjie ons balans verloor. Waar ons bietjie ons stabiliteit verloor en waar die lewe vir ons nie sin maak nie. Ons weet nie hoe om môre op te staan en net aan te gaan. Ons kry nuus, goed gebeur met ons wat net die wind uit ons seile uithaal. Here, en dan is het tyd om in 'n binnekamer in te gaan en te bid vir u oë en vir u ore. Want die oë en die ore hier op aarde kyk verkeer en luister verkeerd. Ons kyk aards. Ons kyk alledaags. Here, soos laasweek se skrifte, ons kyk onderste bo na hierdie lewe in plaas van bo af te kyk. Here, en daarom bid ek vir mense wat deur moeilike goed nou gaan, dat u hulle oë sal verander, dat hulle anders sal kyk na hulle omstandighede, dat hulle anders sal kyk na wat besig is om te gebeur, dat hulle ander stemme sal hoor, nie die stemme van hierdie wêreld wat sê, jy's verdoem, jy's klaar, jy's afgeskryf, jy's die einde, dis 'n bewys van jou sonde, dis 'n bewys van God se straf, God het teen jou gedraai, dat hulle die stemme sal hoor van dis 'n geleentheid, dis God wat blaas, dis God wat lewe, dis God wat beplan, dis God wat nuwe geboorte bring, dat hulle ander stemme sal hoor. Here, ek weet hierdie is geestelike beginsels. En Here, ons is sulke aardse mense, help ons om hierdie geestelike beginsels te integreer in ons alledaagse lewe. Dat ons heeldag sal loop en sê, Here, help my oë, help my ore. Heeldag sal loop en bid, help my ore, help my hart, help my wat ek sien, help my Here, help my, want ek kyk so aards. En Here, met tyd sal die prentjies begin verander. Ons sal boodskappe van hoop sien. Ons sal boodskappe van geleenthede sien. Ons sal boodskappe van nuwe geboortes sien. Met tyd sal ons sien wat u sien en hoor wat u hoor. Ek bid dit, Here. Ek bid teen elke weerstand in elke hart. Laat ons harte oop gaan. Dat u wil geskied in ons lewens. In Jesus naam. Amen en amen. Baie dankie, liewe gemeente. Volgende week, ek weet dit is 'n lang naweek, maar ons is hier en ons tackle volgende week Jericho en Goliat en al daai reëse. So kom saam met ons as jy nie weg is nie en kom luister as jy weg is, stream hom, kyk hom gou op jou foon, bly deel van die reeks en bly ingeskakel deel van dit. Onthou nou vanaand ons aandiens oor die klein profete. Pneumatics is hier, studentegroep vir ons jong mense en 'n kort bedieningkie wat hulle gaan doen net as voorbereiding vir die week wat hulle hier by ons gemeente betrokke is. Ons gaan ons finansies opneem. Baie dankie vir die gee van die tiendes en die offergawe. Persone kan begin met die opneem van die finansies. Vry, ons is vry, hier sy bloed en sy genade is ons vry. Ons is vry, van die pijn en smart het Jesus ons bevry. Ons is vry, hier sy bloed en sy genade is ons vry. Ons is vry, want die pijn en smart het Jesus ons bevry. Die verlos ons die genade, die vergewe en vergeef. Die kruis van Golgotha bring lewe, reddingskrag is hier vir my. Jesus Christus is haar lewe, elke knie sal voor hom buig. Hy het ons vrygemaak van sonde, en die vyand is oorwin. Vry, ons is vry, deur sy bloed en sy genade is ons vry. Ons is vry, van die pijn en smart het Jesus ons bevry. Ons is vry, hier sy bloed en sy genade is ons vry. Ons is vry, van die pijn en smart het Jesus ons bevry. Ons is vry. Kom ons staan op, dan gaan ons slotlied saam sing en dan gaan ek vir ons die seën uitspreek.
kortste nacht, die langste dag. Elke oomblik zal ik onthou. Van die trouwe Heer in my tyd van seer was die liefde om my gevou. Hier die kortste nacht, hier die langste dag, elke oomblik zal ik onthou. Van die trouwe Heer in my tyd van seer was die liefde om my gevou. Voordat ons die seën uitspreek, onthou daar is altijd een gebedspan. Ons wil graag saam met mense bid. As jy deur enige trauma of pijn of teleurstelling werk, ons bid graag saam met jou. Staan net so, dan ontvang jy die seën. Dankie Hemelse Vader vir die genade wat ons elke week hier ontvang. Die uitnodiging, die seën vir die week wat voorlê. En mag hierdie week se seën iets wees van oë en ore, wat begin sien en hoor wat u sê, en wat u doen. Mag ons anders naar die wereld begin kyk. Mag ons die geskenk ontvang wat Jesus gehad het. Regte oop oë en regte oop ore. Dankie daarvoor, Here. Mag het een seën wees op almal se lewe. En die gemeente sê saam, amen. Groete, seën, lekker koffie en tee, sien jou vanavond. Wanneer hoë waters kom en ek kan staan.